En daar gaan nog een van my voorspellings in vervulling. Is ons nie bly nie? Dit beteken daar is vordering op hierdie profetiese tydlyn waarvan ek so baie met julle al gepraat het oor. Nou die laaste 3 jaar, mense wat weet, wat saam met my op TikTok is, die ouens wat saam met my op WhatsApp is, die sal weet, Deborah het al vir jare wat sy sê, luister, die tyd gaan kom dat hulle die manne, die wit manne en die wit seuns en die wit dogters wil inkry in die weermag. Nou, Siener het 'n baie interessante ding gesê, en as jy bietjie terug gaan op my video's, gaan jy sien ek het hierdie goed al gelees, dis ou nuus al. Nou, maar ons het vandag bevestiging gekry, laaste week of so. Hy praat spesifiek van 'n oproepinstruksie. Hy sê die Hanskakie troepe sal die eerste vrywilligers wees om vir die Doringbos regering te gaan veg, maar later sou ons manne ook opgekommandeer word, en die wat nie wil gaan nie, word geïnterneer, ander word sommer in die strate doodgeslaan, omdat hulle nie in uniform is nie. Bladsy 286 van die Sienerboek. Né? Reg. Daar is hy. My heerlikheid. En ek het 'n video om dit te proef. Nou. So, maar nou moet 'n ou 'n vraag vra, want jy gaan nou vir Brigadier Spannenberg hoor. En Brigadier Spannenberg verklaar pragtig in Afrikaans in sy mooi uniform, dat hy daar is om wit seuns en wit dogters in die weermag te kry. My heerlikheid. Gaan hulle nie meer swartes in die weermag inkry nie? I mean, die staatsdiens is off limits vir die blanke. Al waar die blankes nou min of meer inkom is by onderwysposte. Maar normaalweg is blankes off limits. Die regering het dan nou nuwe raskwota wette ingebring. Nou ja, hier's interessant. Government is coming for 70,000 white men and 111,000 women's jobs of all races, sê Solidariteit. Geskryf deur Connie Mulder 2 Junie 2025. En hier word dan nou 'n aantal getalle gegee hoe die regering mense sal moet afdank en probeer skuif en what have you om sy nuwe teikens, sy rasteikens wat hy gestel het vir die ekonomie verwerk, hoe hy dit sal moet doen. Nou dis eintlik 'n onbegonne taak, maar dit gaan nie daaroor om die rasteikens te implementeer in terme van die ander nie. Dit gaan daaroor om van die blanke ontslae te raak in die ekonomie. En Deborah het vir jou al gesê, as jy teruggaan op al my video's, dat die regering wil hê dat jy op 'n klip onder 'n boom sit en vrek van die honger. Dit is wat hierdie swart regering wil hê. En ek het ook gesê dat die regering baie militant gaan raak nadat hy terugkom van Trump af. Nou ja, dis alles besig om in vervulling te gaan. Maar, soos ek sê, nou is daar 'n video wat sirkuleer van Brigadier Spangberg, wat vir ons verduidelik, maar ons moet ons wit seuns en wit dogters stuur vir die staatse weermag. Why? Hoekom is ons nou, ek meen, as hulle nou gaan daar, hulle mag nie na middle management toe gaan nie. Ek meen, volgens die teikens kan hulle nie noodwendig middelklas bestuurposte kry nie, of hoë klas bestuurposte kry nie. Hulle kan dit nie kry nie. So wie is hulle? O, hulle is kanonvoer. Hulle is cannon fodder. Dit is hoekom hulle ingeneem moet word. In hierdie plan, luister mooi wat Deborah vir jou sê, kom direk uit Brittanje uit. Moenie dat ons vir mekaar nou kom staan in beat around the bush nie. Kom ons lieg nie vir mekaar nie. Hierdie is 'n Britse plan. Hierdie het alles te doen met die Britte. Want die Britte en hierdie swart regering is kop in een mis. En dit gaan oor hierdie implementering van blankes as kanonvoer binne in die weermag, eers vrywillig, en onder die Doringbos regering gaan ons sien dat dit verpligtend raak. Hulle gaan jou draft. Nou ek glo daar's 'n paar liberales wat hulle definitief moet draft. Miskien sal die ouetjie wakker word as die bomme om hom ontplof en definitief 'n bietjie gewig verloor en ophou dagga rook en die tipe van ding. Maar hierdie is iets wat op die kaarte is. So jy's nie welkom op enige ander plek nie. Maar jy's welkom in die weermag. En daar gaan jy in elk geval nie, jy sal nie na 'n toppos kan gaan of 'n middelpos nie, want jy's 'n wit man. Die teikens gaan jou daar uithou. En wat vir my baie belangrik is, is dat ons begin sien hoe die tentakels van Brittanje aan die gang is in Suid-Afrika. So hierdie videoetjie wat jy hierso sien, kom uit die hart van Brittanje uit. Dis nie iets wat hierdie dom regering uitgedink het nie. Dit is vir hulle voorgesê. Soos hierdie landbouwetgewings ook vir hulle voorgesê is. Dit gaan hier oor die Britte se agenda en ons is op pad na die Doringbos regering toe. So the deadline for employers to start submitting these race plans is September 2025. So dis nou om die draai. Nou sê vir my, as hier nou 70,000 wit mans in all sectors are replaced by men from other racial groups, as hulle nou 70,000 wit mans moet van ontslaa raak, wel dan is daar hongersnood in die land. Daar's groot hongersnood. Nasie van dat die werk nie gedoen sal word nie. Ons weet mos hierdie swart nasie kan nie werk nie. Hy kan net werk onder toesig. Hy kan nie by homself werk nie. As hy by homself werk, dan steel hy. En dan lê hy onder die bome. Ons kan mos kyk, daar by die swart skole gebeur daar net mooi niks. Dis hoekom al die swart kinders geplaas word in wit skole, want by die wit skole gebeur daar darm nog iets. Maar 'n mens moet nou verstaan waarheen is hulle met ons op pad. Ons moet nou nie dom wees nie. So hierdie is vervulling van profesie. Siener sê dit, ek het dit gesê, ander mense het dit ook gesê. Hier kom 'n draft. Hierdie is maar net die eerste tekens van die klomp adders wat hulle koppe lig. Nou ja, kom luister maar na die video. Wat 'n voorreg vanoggend om met Brigadier Spanneberg te praat. Jy het 'n naamgenoot in Jan Kempdorp. Ek was ook daar in my dienstydperk by daai ammo depot daar gewees. Mense, hierdie is 'n ongelooflike, ek weet ek het nie eintlik woorde om dit te sê nie. Asseblief luister wat sê Brigadier Spanneberg. Jong manne, hier is vir julle 'n groot geleentheid. Ek kry eintlik hoendervleis as ek dit nou sê. Brigadier vertel hierdie, ek gaan dit op my groep sit. Baie dankie. Jy weet, vir hierdie jong manne wat julle soek en wat julle weer gaan oplei in die Suid-Afrikaanse weermag. Vertel my net so bietjie van hierdie inisiatief, asseblief. Goeiemôre. Ek is Brigadier-Generaal Johan Spanneberg, getaak deur Loop aan die Leer, en ons is spesifiek besig om kyk na platforms en waar ons kan blank jong dogters en seuns werf. Afgelope paar jare het ons die platform verloor waar ons dit kan doen. So die geleentheid is daar, alhoewel die aansoekvorm datum gesluit het, is dit nog steeds oop tot en met ten minste middel Desember. So asseblief skakel ons, gee vir ons julle papiere en lewer dit vir ons af. Ons sal dit verder in die stelsel invat.